ons. Wie gaan ons eerste keer buite toe. Kom julle. Sien julle wat maak ma en pa? Kom. Amper. Daar is hy dit, sleg, roep hulle. Daar is hy, uit die zees. Kom op hulle. Daar is hy. Kom, Serona. Daar is hy, Spring, my girl. Spring. Daar is hy.